Professor is waar, kan jy 'n bietjie vir my die kamera vashou? Nee, as jy professor is nie hier. Dis ek, is Groewe. Groewe, ek is hier. Ek is die professor. Ek hou die kamera, nie iemand anders. As jy wil drone foto's sien van hierdie grond, kyk jy hierdie helse lawaai. Dink net as jy hierdie grond is reg langs die voormalige teerpad wat nog oor is daarvan. Dis omtrent so 3,5 km voormalige teerpad om te ry. Onder die mopani bome, waar die wind nog sag kan fluister, stap ek deur die rooi stofpaadjie waar my pa se voetspoor lê. Ek hoor die stemme van gister in die kraak van nou, ek skyn hier. Denk ek weet, hier is my grond, my bloed, my siel. Is hier by 250 hektaar naby Ellisras. Die grond is omtrent in 'n vierkantige vorm, maar dit word verdeel deur 'n teerpad. Dit is 'n en so dan maar so, kom ons sê dan in daardie deel is dit in 'n driehoek vorm aan elke kant, min of meer dieselfde grootte. En ja, hier is 'n huis. Ek dink dit tel 4 slaapkamers. Dis 'n bietjie dis dit is 'n en lyk hier is nie 'n waterprobleem, want ek was nou hier gewees toe ek op pad hiernatoe was. Toe was hier soos in waterbronne, water onder die pad vloei. Ons het eintlik 'n lekker goeie reenseisoen gehad hierdie laaste paar vorige seisoen. So dit is nogal redelik besonder dat die water vloei hierdie tyd van die jaar. Nou ja, gaan nou net vir jou wys. My naam is Groewe Erasmus. Ek maak video's van wildplase en landbougrond. Wil jy jou grond in die mark sit? Praat met my en ek gee jou 'n eerlike prys waardasie van wat jou grond vir, wat jy waarskynlik vir jou grond kan kry. En dit is miskien nie wat jy wil hoor, maar dit is maar net my opinie. Jy is natuurlik welkom om ander mense ook te gaan vra wat jy dink jou grond, wat die waarde van jou grond is. Nog 'n ding is, wanneer jy jou grond in die mark wil sit en mense, daar's verskeie redes waarom mense hulle die grond in die mark wil sit, en wat is die ding wat veroorsaak dat jou grond binne 3 maande verkoop? Dis die prys. Dis die enigste ding. Jou grond kan reg langs 'n trust wees. Dit kan reg langs 'n ongewenste elemente wees. Dit kan reg langs 'n munisipale stortingsterrein wees. Jou grond gaan verkoop as die prys reg is. Goeie voorbeeld daarvan is, ek het nou net 'n plaastransaksie gedoen, verkoop, naby Ellisras. Die grond is, die prys was so reg geweest. Ek het ten minste 150 telefoonoproepe en WhatsApps gekry vir daai grond. Mense bel my nou nog. Ek het daai grond eenmaal geadverteer. Let wel, eenmaal, en toe kry ek, en ek word toe oorval met oproepe tot vandag toe nog. En die enigste, wat is die oorsaak daarvan? Dis dat die prys reg was. Sommige mense het vir my gesê, hulle het gedink, hulle kan nie glo, hulle het gedink daar is iets fout. Waarom is die prys so? Hulle het gedink daar's een of ander oneerlikheid aan die gang. Nee, daar was nie oneerlik, die prys is net reg geweest. En die verkoper wou verkoop. Waarom wou hy verkoop? Want hy wil ander grond gaan koop. Hy het nou die geleentheid om grond op 'n ander plek te kry en nou wou hy net vinnig spring. En dit is waarom hy wou verkoop. In die huis, en dit is my heel eerste besoek hier aan die plek. Hier is die huis. Ons gaan, ek sien hier is bietjie groen. Ek het nou hier deur geloop, toe sien ek, toe ek hier langs gery het, toe sien ek 'n bietjie water langs die pad. Ons het hierdie afgelope somer 'n lekker, oor die vorige seisoen ons baie lekker reën gehad. So vreemd genoeg is hier nog water wat hier vloei. Dis heeltemal Volgens my heeltemal abnormaal dat daar water is. Kyk, hier is die tuin. Daar is die uitgang hierdie die huis. Ek was nou 'n bietjie in die huis gewees. Dit lyk 'n bietjie na, kom ons sê, 'n bietjie ou huis. Dit lyk daar's verskillende dele aangebou. As ek nou reg onthou, daar's twee badkamers. Die badkamers is soos hierdie ou van my lewe se plaashuise, is dit aangebou met een oupa, daar was 'n badkamer gewees en toe bou oupa nog 'n, toe kom daar nog 'n kind by en toe bou oupa nog 'n deel van die huis by. En dis omtrent hoe dit hier lyk. Hier is 'n kamer, daar's 'n kamer, hier's 'n badkamer. Hier is die kombuis. Ons maar gaan nou 'n bietjie in. Ag, jy sien hoe dit lyk. My naam is Grewe Erasmus. Druk like. Druk subscribe. Deel hier video met jou vriende. Hier is ons nou by die, ons gou hier in die huis in. Laat ek net sien hoe dit hier lyk. Hier was my heel eerste indrukke gewees. Daai is seker een of ander batterysisteem. Of is dalk is dit 'n energizer, maar ek hoor nie die energizer geluid. Ons wandel net gou hier deur die badkamer, hier deur die huis. Dit lyk soos hierdie huis is, hier's meubels uit die 1940s. Niks fout daarin nie, maar dis net kyk, hier is 'n ou, het lyk soos my ouma het so sitkamerstel gehad. En daar, hier is 'n lekker slaapkamer met 'n mooi uitsig. Sê, kom ons kyk 'n bietjie, as jy hier net die, kyk, lekker uitsig hierso, daar's op die boerdery. Daar's hy. Bokboerdery as jy dit wil sien. En nou gaan ons kyk 'n bietjie na die res van die huis. Hierdie kamera van my, hierdie paaltjie, hy het hak 'n bietjie vas. En hier het ons die een van die slaapkamers. Hier so is een. Hier is nog 'n slaapkamer, twee. Hier is twee toilette. Daar is hy. En dan het ons 'n slaapkamer hier. So is 1, 2, 3 en 3 slaapkamers. Kom ons sê daar's om die hoek is 'n vierde slaapkamer en hier is nog wag nee, hier is nie kamer, hier is 'n badkamer. So hier is een, hier was is twee vol badkamers en dan het jy, dan is hier ook hierdie, kyk hier is 'n ouma se groot se kolestoof. Is dit 'n kolestoof? Kom ons kyk. My ouma van my lewe se dae, toe ons daar op die plaas Wellington was, my ouma ons 'n kolestoof gehad. Maar toe ons die grond verkoop het, het ons nou nie kolestoof saamgevat nie. So daar is die kolestoof. Jy kan lekker, as dit nou so somer, die maand, een maand somer wat hier is, kan jy daarin gaan, kan jy bietjie daarin gaan ontspan. So ja, dis jou uitsig as jy hier by die huis uitkyk. En daar staan my bakkie geparkeer. Die grond is hier reg langs 'n teerpad. Of wat nog oor is van die teerpad. Regs, daar is die ingang. En eerlikwaar, ek weet nie of die grond heeltemal wildheining, ek dink is heeltemal met wildheining. Het word hierdie pad verdeel in twee dele, ongeveer gelyke dele. Dit is 'n teerpad en dit is omtrent so 25 km vanaf Ellisras. Hierdie is letterlik my eerste besoek aan die plek. So kom ons kyk of hier, waar is die boorgat? Is hier, hierdie lyk asof dit 'n boorgat kon wees. Van my lewe is dit daar. Daar's hy. Ja, dis ou boorgat daai. Ek het nog nie, ek weet nie of daar water is. Ek weet ook nie hoeveel water hier is. Hier is my eerste besoek hier aan hierdie grond. So hier is hier Eskom krag. Lyk vir my hier is Eskom krag. Hier is ons veehanteringsfasiliteite. Daar is dit. Daai bakkie was al enigiets van Maastroom, Dwaalboom, Naboom en alles tussenin. Stilte my leer, hier sal ek bly, tot die dag ek keer. En al roep die stad met sy helder lig, en al klinkel beloftes van goud en mag, Sal ek altyd terugkeer na die veld se geur, want my wortels lê hier diep in die grond se kleur. Waar die bosveld my roep en die aand se gloed, waar sterre soos lanterns oor die wêreld boog, waar die vuur my warm warm en die stilte my leer, hier sal ek bly tot die dag ek keer. En my naam is Gerwee Erasmus. Wil jy meer weet oor die grond? WhatsApp net vir my jou e-posadres met jou naam en jou van. WhatsApp jou naam en jou van met jou e-posadres, dan kan jy meer te hore kom van die grond.